Wanneer doen hulle die amnio? Sy wil nie. Sê sy sien nie sin daarvan nie. Dit is onverantwoordelik. Dis haar keuse, niemand kan haar dwing nie. Ek kan nie hande gevou staan en kyk hoe jy die domste besluit van jou lewe maak nie. Wat wil jy hê moet ek doen? Daar's iets wat ek met julle wil bespreek. Seker baie beter plekke as hier in die gang, maar ek wil dit oor en verby kry. Ek het seker nou weer die verkeerde ding gesê. Ek weet dit. Stief, wag. Ek wil verduidelik oor vanoggend. Is regtig nodig hier? Asseblief. Ek het dit net gedoen om lastige vrae te vermy. Dit kan 'n disaster wees as dit uitkom. Alles sal fyn wees. Have you got the results? We'll get to that. First I just want to just tell me so get it over and done with.